Ons is besig met ons reeks oor die 10 gebooie en ons kom vandag by die 8ste gebod en die 8ste gebod is vir my persoonlik seker die moeilikste om oor te preek. Want ek wil net gou kyk wie van julle het die laaste 2 weke bank beroof? Steek gou op die hande, ek wil gou sien. Bank beroof, enige iemand? Enige iemand 'n kar gesteel? Ek wil net sien enige iemand 'n kar. Jog, Ina, jy moenie jou hand op. Dis saaks hoe jou kop begin hek as iemand sulke moeilike vrae vra. Nou lyk dit of jy jou hand opsteek. So op 'n manier is dit 'n moeilike een om oor te preek en net gou eers dit sê, laasweek sit aan die kristal hierso en een van die haar kleinkind kom hier gestap en hy praat, ek weet nie heeltemal die konteks nie, en hy praat John Luke en hy praat kliphard. En dan kristal sê vir hom en hy kyk so verdoem die Chris, maar hy sê, hy praat dan so hard. So, ja, aan al die kinders, ek is bly dat daar is nou 2 babakamers ook, en ek is bly, julle is daar so ook, so, baie welkom. Nou, okay, ons is vandag by die 10de gebod, ach, die 8ste gebod, waar is ek nou? Die 8ste gebod, en die hele reeks van die 10 gebooie, hoekom doen ons dit? Hoekom gaan ons deur dit? En ek dink, wat ons vir onsself moet sê is, Jesus het geleer hieroor. Hier is nie, ons kan makkelijk onder die versoeking kom om te sê, maar dis in die Ou Testament en dit beteken eintlik nie baie nie. En ons is vry van die wet en ek gaan 'n bietjie meer daaroor praat, maar dis nie heeltemal so nie. En Jesus het self gesê in Matteus 5:17, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak. Nee, ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie. En hier is die woorde wat in geel is, wat ek wil hê, ek en jy moet oplet, maar om hulle volle betekenis te gee. Die Here Jesus kom gee die volle waarheid. Hy kom gee die volle waarde van die wet. En as jy deur die Nuwe Testament lees, kom jy agter die Here hou ons aan 'n hoër standaard. Die Here Jesus, as ek hom aanneem, is ek nie vry van dit nie. Natuurlik, ek doen nie meer dit om gered te word. Nee, Jesus red my, maar nou lewe ek op 'n hoër standaard. So, en in die reeks gaan ook oor Deuteronomium 30:10 wat sê, kies die lewe sodat jy en jou nageslag kan lewe. En dis wat gebeur, wanneer ek en jy die woorde van Jesus ernstig opneem, is dit bring lewe. Dit bring lewe in, want as ons nou praat oor die 10 gebooie, en ons gaan dit nou opsê, wat in die een wil ek nie doen nie? Wat in die een sê ek, as ek nou vry van, ek hoef dit nie te doen nie? Jy kan nie sê van een is jy vry nie. Ons is dalk nie onder dit om gered te word nie. Ek doen nie hierdie goed om gered te word nie. Ek doen dit omdat ek gered is. As ek dit nie doen nie, wys ek is nie gered nie. Alright, ons gaan dit nou saam sê. Ons gaan nou opstaan, maar ek dink wat ons harte voorberei in hierdie reeks en elke preek wil ek hê jy moet dit bidden oorweeg en vir die Here vra, want die Here begeer 'n intiemer en 'n sinvoller verhouding met jou. Die Here begeer dit. Dis hoekom Jesus aarde toe gekom het. Jesus het gekom om in my en in jou plek. Dit is waar die kruis van Jesus gaan. Jesus het gesterf om 'n nuwe baan vir my en jou. Ek wil net kyk, is die enige Jode vandag hierso? Is die enige Jode hierso? Is geen Jode hier nie. Ek en jy is nie Jode nie. Jy is om die deur oop te maak vir die heidene, wat ek en jy is, sodat ek en jy ook gered kan word. En dis waar hierdie reeks gaan. Nou, wie van julle wil so lewe? Amen. Nou kom ons staan. Kom ons staan en dan praat ons saam. Ons gaan saam praat en ons het dit is my Bybel 'n bietjie vervang vir hierdie reeks vir die 10 gebooie, die 10 goue reëls en ek wil hê julle moet dit saam met my sê. Christus sê reg vir my. So nommer 1, ons God is die enigste ware God. Christus, jy gaan vinniger moet wees. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en my moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. Christus is my grootste begeerte.
Ok, so dis die reeks waarop ons, julle kan sit, baie dankie, dis die reeks waar ons praat, jy gaan sien, elke dag, jy sal sien, elke van hierdie goue reels, sinspeel op dit wat Jesus gesê het. So met ander woorde, ja, ons het die 10 gebooie en ons het hier in Hebreeus, wel, die hele daarvan hiervoor, maar elke week grawe ons dieper in om te kyk, maar wat het Jesus gesê, en hoe is die 10 gebooie vandag nog van toepassing, en dit is wat ek en jy vanoggend wil na kyk, jy mag nie steel nie, en as ons verder gaan, los ander se goed uit. Dan sê, preek is oor, jy kan huis toe gaan. Ok, so, jy kan solank jy Bybel oopmaak by Efesiërs 4, van vers 28 tot 30, ons gaan 'n paar verse daar saam lees, en vir die van julle wat online is, baie, baie welkom, terwyl julle blaai soen toe, dis heerlik om in jou huis te wees, ek herinner jou net vir as jy later ingeskakel het, ons wil graag hê, moet die sensus saam doen, kyk net onder by Readmore, as jy sien sensus, klik net daar en sê vir ons, jy is online, dit help vir ons om jou ook beter te bedien. Baie dankie. Gaan ons saam lees. O, voordat ek saam lees, moet ek julle eers vertel. Ken julle hierdie gesigte? Hierdie is lidmate van ons, wat seker nog net een of twee keer in hierdie gebou was. En dit klink nie soos goeie lidmate nie, nee. hulle bly in 'n Mums and Toutie, dis Gustav en Miranda Keller, en hulle lei saam met Chris en Tiffany, Woensdag aand ons aanlyn Bybelstudie. So as jy aanlyn op die Bybelstudie gaan ingaan, dit is ook na die tyd daar, lei hulle dit. En hoe wonderlik om te dink, hier's mense wat in 'n Mums and Toutie, weet julle waar's 'n Mums and Toutie? Waar die son altyd skyn en die see warm is. Hulle het die beste pouf, hulle is hier in die kerk en hulle bly daar, hoe wonderlik is dit? En, maar ek wil ook net aandag op hulle sê dat julle weet, hier's mense wat ons bedien, wat ons nie noodwendig sien en aanraak en kan vat nie, maar tog is hulle rarig deel. So, hulle is op hierdie oomblik aanlyn. Wil julle vir hulle lekker hande klap gee? Gustav en Miranda, ons is lief vir julle. Dankie. So, kom ons gaan saam lees. Natuurlik begin ons altyd met die 10 gebooie. Exodus 20. Is daar 'n paar klikker? Is hy aan? Kan ons hom toets. Kom ons toets hom. OK, kom ons kyk. So, dis die vers. Wil julle hom saam lees? 1, 2, 3. Jy... Maar dis 'n baie maklike een. Dink jy nou jy kan dit onthou? Okay, so die 8 lyk soos boeie, het julle gesien. Nou as jy 'n polisieman is, gaan jy weet, as jy steel en jy is op 'n Vrydag aand besig om te braai en daar's 'n blou ligte wat deur die gordyne flikker, is jy in die moeilikheid. So ons almal, stem julle saam, dis 'n goeie reël, moenie steel nie. 'n Reël wat so van toepassing is in Suid-Afrika. En dis vir almal, selfs die politikuste en die president, dis maar net hoe dit is. Maak nie saak wie jy is nie. Jy mag nie. Dis die 8ste gebod. Nou, ons sê elke keer die Nuwe Testament gaan dieper in en ons wil graag kyk en ek wil 'n bietjie vanoggend hierop uitbrei want ek kan net so 'n keer sê jy mag nie steel nie, dan is dit ook oor, nê? Maar ons wil dieper grawe. Wat is die dieper betekenis wat ons in Christus het wat ons aan 'n hoër standaard hou? Soos jy reg vir my. Kom ons lees Efesiërs 4 vers 28 tot 30. As iemand 'n dief is, moet hy Dankie Kenny. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien, dan sal hy iets hê om vir arm mense te gee. Nou okay, die res van die gedeelte gaan oor riglyne vir die gewone lewe. Ek gaan dit lees en gaan ek weer terugkom hiernatoe. Hy sê vuil taal moet daar nooit uit jou mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat jy hoorders ten goeie kan kom en moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Net terug na 4 vers 28. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Dis die vers waarop ek volgende gaan stilstaan. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Dis die vers waarop ek volgende gaan stilstaan en ek gaan hom uitbrei en ek hoop die Here help vir my om dalk in jou hart in te kruip en in my hart die woord oop te breek en dat ons gaan verstaan dat ons as kinders van die Here lyk anders as die res van die wêreld. Ons lewe op teen 'n hoër standaard. Amen. Amen. Okay, is jy reg vir my? So ons praat oor die 8ste gebod en jy is klaar, ek het klaar vasgestel, jy steel nie, nê? Ons steel nie. Ons is 'n gemeente wat nie. Ons is die nie steel Durbanville Baptist Kerk. Nê? Tygerberg Gesinskerk. Ons steel nie hierso nie. En die vraag is, steel jy? En dan sê, maar toe nie, ek toe nie. Ek probeer daarom nie om te steel nie. Ek kan onthou die eerste keer toe ek iets gesteel het. Kan jy die eerste keer onthou wat jy iets gesteel het? Ek was aan graad 1. En ek het in die winkel ingeloop met die doel om te steel. En ek het 'n chappie gevat. Ja, rarig. Om in my sak gesit en uitgestap.
En ek het hom gekou. Ja. Ek kan nie onthou hoekom het ek dit gedoen nie. Ek moet sê, ek was sê 'n kind van die Here op daai stadium, ek was verlore op pad hel toe. Maar ek weet nie hoe ek dit gedoen nie. Ek het gehoor mense steel en gekyk en toe werk het. Gelukkig het ek dit nie 'n beroepskeuse gemaak nie. Gelukkig nie, nê. So, dalk sê jy, ek loop nie in winkels en steel chappies nie, daarom nie, hierdie sondevolle predikant van ons. Maar dit is so, weet, om iemand se goed te vat, dis steel, jy doen dit dalk nie, om te roof, om iemand met 'n geweer aan te hou en sy goed te vat, sy kar te steel, dis roof, dis steel van steel, dis verkeerd, stem julle saam. En ek dink jy kan saam met my stem, dis mos nie iets wat ons werklik doen nie, nê. Wel ten minste is nie sodat mense dit agterkom nie, reg? En so wat kan ons nou eintlik met hierdie boodskap maak? Kan julle sien hoekom dit vir my 'n moeilike boodskap is om te bring? Ek dink tog daar's ander areas waar ons vat wat nie aan ons behoort nie, maar dis sosiaal aanvaarbaar. Soos byvoorbeeld, jy al ooit by die kassiere gekom en jy weet die prys wat daar wys is nie die prys op die rak nie. En dan kry jy hierdie skelm glimlag. Dalk moes ek 3 gevat het. En jy laat dit deurgaan. Dis nie my fout nie, dis hulle fout. Maar is dit? Wat as die skoen aan die ander voet was? Was jy al by die kassier gekom en die prys is meer? Was jy sommer kwaad? En dan wil jy sommer afslag hê. En dan wil jy sommer maar as dit andersom is, dan sal ek nie ekstra inbetaal nie, hè. Dink julle dis 'n manier om te steel? Ek dink so. Of wat as die kassiere vir jou verkeerde kleingeld gee? Jy kyk so. Ek moet nou bely en ek was 'n kind van hier. Ek het eendag by een van hierdie simpel parkeermasjiene wat jy R100 insit, dan gee vir jou 'n 5. Ek voel of jy by die kasino is. Kom net al hierdie R5 uitgeval. En toe ek het tel, toe is dit meer. Ek het R100 ingesit. Ek dink seker ek het R110 uitgekry in R5. Rarig, dis vir die arbeid om daai goed rond te dra wat daai R10 was. Maar jy weet, dit gebeur nou wanneer jy laat is. Luister, R10 gaan my nie ryk maak nie. Ek het geen sin daarin om R10 te vat nie, maar ek was laat. Ek bely dit. Ek moet dit nog gaan regmaak. Ek dink dit was by die waterfront. Ek sal volgende keer R10 ekstra effektief. Ek weet nie, hoe betaal jy R10 ekstra nie? Maar dink julle dis 'n vorm van steel? As jy weet, hierdie vrou het jou nou meer kleingeld gegee, vanaand gaan sy moet inbetaal omdat ek gevat het wat nie aan my behoort nie. Wat van as 'n krediet vat vir iets wat iemand anders gedoen het? Ek vat krediet. Ek het 'n idee gekry wat nie myne was nie en ek het dit nou myne gemaak en ek kry die krediet daarvoor. Is dit 'n vorm van steel? Wat van as ek op Facebook Marketplace gaan en ek koop hierdie oulike boksie vir R700 en nou kan ek alles wat op Netflix en Disney Plus is kyk sonder om 'n sent te betaal? Is dit 'n vorm van steel as ek iemand anders se arbeid geniet sonder om hom te vergoed vir sy arbeid? Is dit 'n vorm van steel? Wat van, ek is seker julle doen nie dit nie. Ek het sagte ware op my rekenaar gelaai waarvoor ek nie betaal het nie. Is dit 'n vorm van steel? Of wat van as ek by die werk is en ek wat van daai goed wat hulle so baie van het huis toe om dit daar te gebruik. Is dit 'n vorm van steel? Of wat van as ek my werkstyd gebruik om ander goed mee te doen? Ek word hier betaal deur hierdie werkgewer, maar ek doen ander goed daarmee. Is dit 'n vorm van steel? Sien vriende, dis die vraag wat ons moet vra. Wat van as ek kil op my, ek het 'n klomp kontant gekry en ek verklaar dit nie aan belasting nie. Is dit 'n vorm van steel? Nou okay, hoekom ek hierdie goeders doen, hoekom ek hierdie goed uitwys is om te sê, weet jy, ek hoef nie 'n revolver te vat en geld te gaan steel by 'n winkel om 'n dief te wees nie. Daar's baie forme van goed vat wat nie aan my behoort nie en in Jesus Christus word daar meer van my en jou verwag. As kind van die Here moet ek teen 'n hoër standaard leef.
Stem julle saam? So op 'n manier, alhoewel dit 'n moeilike boodskap is om oor te preek, is dit tog so relevant vir ons vandag. Ons moet anders, as ek sê Christus is in my lewe, as ek sê ek het hom aangeneem as my verlosser en saligmaker en ek is lief vir God en ek is lief vir die Here Jesus en ek wil werklik volg vir die Heilige Gees my lei, dan kan ek nie vat wat aan my behoort nie. Stem julle saam? Nou okay, op jou raamwerk, sê jy sien ons 4 punte, want ek wil 'n bietjie met jou gesels oor hierdie los ander mense so goed uit, maak nie saak wat die formaat is nie, en dan die sin van, as dit nie in my behoort nie, los dit uit. Ek wil vir jou 4 maniere gee hoe ek en jy Jesus in hierdie samelewing kan uitleef ten opsigte van die 8ste gebod. Is jy reg daarvoor? Is jy reg daarvoor? Ek gaan vinnig praat, jy gaan vinnig skryf, is jy reg? Hier gaat ons. So nommer 1 is die voor die hand liggendste ene, is hou op om te steel en maak reg. Hier is die moeilikste deel. Kyk, om op te hou iets doen is dalk al klaar moeilik. Maar om dan terug te gaan en te gaan regmaak is dalk, dis dalk die moeilike deel. Efesiërs 4 vers 28 sê ons gaan daar stil staan. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Ek dink ons het dit klaar reg gekry. Spreuke sê, Salomo sê 'n mooi ding. Spreuke 6 vers 30 vers 31 sê 'n dief word verag as hy steel, ook al steel hy om sy honger te stil. En as hy uitgevind word, moet hy sewevoudig teruggee, selfs al kos dit hom alles wat hy besit. So met ander woorde, iemand wat steel, wat uitgevang word, daar's konsekwensies. Daar's gevolge daarvan wat ons in gedagte moet hou. En sien, ongelukkig is daar baie grys areas in hierdie lewe en grys areas is iets waarin ek kan tussen die lyne gaan wegkruip en sê, "Ag man, regtig, dis nie steel nie of hierdie is nie so erg nie. Daar's mense wat erger goed doen in ons eie land. Hulle doen regtige kriminele goed." En weet julle, in 'n plek waar daar, ek bedoel die statistieke het uitgekom van 'n gewelddadige roof van ons land die laaste week of so, en ek is nie seker nie, gaan kyk, maar ek dink Weskaap is weer daar, heel bo, sien ons het alles hier, ook die meeste misdaad, en ons kan sê, maar weet jy wat, almal doen het, ek kan het ook net so wel doen, en dit is waar ek en jy een lijn moet trek om te sê, as ek in Christus is, moet my lewe anders lyk. Amen? My lewe moet anders, ek verteenwoordig nie, die ou Johannes dood, Jesus lewe nou binne in my. En dis 'n belangrike ding wat ek myself moet vra, wat sou Jesus doen? Nie wat wil Johan doen nie, toevallig is dit dieselfde letters. en dis daai konflik wat ek die hele tyd het, want is so lekker om mense vat wat nie aan my behoort nie. En ek praat nie van chaffies by sparsteel nie, ek praat nie daarvan nie. Ek praat van, wie van julle het al 'n fliek gekyk wat jy nie voor betaal het nie? Sies vir julle. My hand is ook op. En ek het sleg gevoel daaroor. Weet jy wat het ek toe gedoen? Ek het toe laat die tyd die fliek gaan uitneem. Ek het. Mens kan daarom snaaks wees, nee. Hier is die ding. Is jy vry in Christus? Ja. Maar wat beteken daai vryheid? Dit beteken ek is nie meer gebind daaraan van my vlees om te wil sonde doen die hele tyd nie. Ek is nie gebind daaraan uit my siel wat verrot is en stikkend is en ek kan nie daai pad stap nie. Ek het vryheid. Ek het nou 'n keuse. Ek kan in Christus nee sê vir sonde. Amen. Ek kan. En dis wat Galasiërs 5 vers 13 sê. Julle is tot vryheid geroep. Nou wat beteken dit? Hy sê, moenie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar mekaar daarmee te dien. Ek moet 'n keuse maak om hierdie vryheid wat ek gekry het in Christus, om ander mense die voordeel van my lewe te gee. In liefde. Ek moet hulle die mense om my, sê vir my, as ons 'n boom is wat moet goeie vrug dra, dis wat Jesus sê. Sê vir my, het jy al ooit 'n appelboom gesien met appels aan? Het jy al? Ok, vat 'n limoenboom dan as jy nou nog nie 'n appelboom, want ek sien hier's 'n paar wat jy nog nooit 'n appelboom in jou lewe gesien het nie. Vat die boom van jou keuse. Het jy al ooit gesien die appelboom daar staan en dan begin hy die appels eet? Het jy dit al gesien? Nee, hoekom nie? Want 'n appelboom eet nie appels nie. Die appels is vir wie? Vir die mense. En as ek en jy die vrug dra van Christus in ons lewe, vir wie is die vrug? Vir onsself? Nee, vir die mense om ons. En dis wat Galasiërs 5 vers 13 sê, daarom kan ek en jy nie tussen die lyne en die grys areas wegkruip nie. En dis nie net met die 8ste gebod nie, dis met elke liewe gebod. Ek kan nie. Ek mag nie.
Die Here roep my in jou om anders te lyk en om hom te verteenwoordig in die lewe. Jakobus 4 vers 17 sê as iemand weet wat die regte ding is om te doen, dis 'n vergrys areas en hy doen dit nie, is dit sonde. Ons weet mos. Daai grys areas, ons weet mos. Ek weet mos. Die Here, ek het die Heilige Gees. Het jy die Heilige Gees in jou lewe? Ja. As jy 'n kind van die Here is, het jy. Hy weet mos nou, hierdie ding is nie reg nie. Ek weet mos nou, ek moet nie dit doen nie. So, wat moet ek nou doen? Wel, die eerste ding is die voorhand liggende ding. En ek wil jou mooi vra, as daar enige vorm van steel, diefstal in jou lewe is en in my lewe is, wat moet ons doen? Ons moet stop. Maar dis nie al nie. Die Here verwag van ons om reg te maak. Om reg te maak waar ons weggevat het. En in Lukas 9 vers 19 vers 7 loop Jesus en op was 'n kort man. Onthou julle die man? Saggeus. Was 'n kort man. Ons sing dit nie sonnaskool. En wat doen hy? Hy klim in 'n boom, nê, om Jesus te kan sien. Hoe wonderlik is dit? Jesus is daar vir sondaars. En dis 'n wonderlike ding. Ons deure moet altyd daai vier deure. Daar's twee branddeure daar, maar ons mag nie dit gebruik nie. Maar daai vier deure moet altyd oop wees vir sondaars. Nê? Nee, vir mense wat sukkel. En dis wat dis wie Jesus was. En Saggeus klim op en Jesus loop reguit na hom toe en sê: "Ek kom eet vanaand by jou." Natuurlik, hieroor was die Fariseërs. Weet jy dan nie wie dit is nie? Hy's die hooftollenaar. Hierdie is die dief van alle diewe. Hierdie is die groot kokkedoor. Hy, as jy wil op, hy lei die ander tollenaars op om geld te steel. En ons lees sy reaksie teenoor Jesus. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê: "Here, ek gaan die helfte van my goed vir armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek." Sien, dis wat het Jesus dit vir hom gevra? Nee. Die Heilige Gees het dit op sy hart gelê. En net so moet ek en jy toelaat. Hoor jy, dit gaan nie oor jou en my bankrekening nie. Dit gaan oor die eer van God in ons lewens. Amen. OK. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Is dit nie mooi nie, nê? Jesus ontmoet hom waar hy is. Nou oké, dit was nommer 1. Nommer 2. Werk hard en eerlik. Ons het 'n paar studies terug hieroor gepraat. Ek kan nie onthou wanneer was nie, ons het hieroor gepraat. Efesiërs 5:28. As iemand 'n dief is, moet hy? Dit was nommer 1 op hom steel, dan nommer 2 is hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. So met ander woorde, daar's 'n ding van harde werk. Ons moet hard werk. Spreuke 14:23 sê harde werk bring beloning, om net te praat bring gebrek. Dit dag gaan nêrens sê nie. So om hard te werk is 'n voorreg. Om hard te werk is 'n eerbare ding voor die Here. Ek dink te lank het ons gemaak of harde werk 'n straf is. Nou vir baie mense beleef hulle werk as 'n straf, maar ek en jy moet 'n kop skuif maak. Ek en jy moet 'n paradigma skuif maak wanneer dit kom by ons werk. Dalk is jou werk nie so lekker nie, maar om te sê die werk wat ek doen is eerbaar en is reg voor die Here en is goed. Wel, dit is nou as jy eerbare werk doen. As jy nie 'n tollenaar is en geld vat wat nie in jou behoort nie. Efesiërs 6:7 sê al is julle wie van julle voel baie keer soos 'n slaaf by jou werk? My personeel mag nie hulle hande opsteek nou nie. Ek wil net gou kyk, hulle mag nie. Okay. So Efesiërs 6:7, al is julle slawe, doen julle werk met lus soos vir die Here en nie vir die mense nie. Hierdie is die sleutel wat ek en jy moet gebruik om hierdie slot in ons brein oop te sit om te sê die oomblik wanneer ek hierdie ding verander, maak dit my werkswêreld vir my oop om te sê, "Wow, ek werk nie vir 'n maatskappy, vir 'n baas, vir 'n werkgewer eerste nie." Ek werk heel eerste vir die Here. Ek werk heel eerste vir die Here. Nou, hierdie prentjie is baie swak gehalte, maar hy sê iets wat ek hier wil uitkry. Ja, as jy nou nie kan lees daarin, "My job is rewarding, satisfying, slowly crushing my soul." En dit kan wees dat jy hier sit en jy identifiseer daarmee. Ooh, dis ek. En daar's nog een wat ek gelees het, die prentjie was nog laer gehalte, so ek het dit uitgetik. "I like my job only marginally more than I like being homeless." Is daar iemand wat daarmee identifiseer? So dis een rede hoekom ek werk, want ek kan nie op die straat gaan bly nie. En dit is tong in die kies gesê, maar ek dink daar steek waarheid daarin. Dit kan wees dat dit is waar jy is. Jy sit hier, jy sal dit nie hardop sê nie, maar jy haat jou werk met elke vierkante millimeter senuwe. Ek weet nie wat dit is alles in jou liggaam wat dit doen nie, maar jy doen. En jy sit volgende hier, dan wil ek ietsie vir jou sê. Josef het sy broers nogal kwaad gemaak. En hulle het hom toe in 'n put gegooi, hulle wou hom doodmaak. Jy onthou dit.
En toe besluit hulle, man, as ons hom doodmaak kry ons niks nie. As ons hom verkoop kry ons daarvan geld. So kom ons verkoop hom as 'n slaaf. Nou sê gou-gou vir my, hoe sou jy gevoel het as jou broers, jou bloedbroers jou verkoop het as 'n slaaf? En jy gaan werk net vir verblyf en kos. Kan jy insien dat jy so werk sal haat? Kan jy dit insien? OK, kom ons vaar dit verder. Josef was toe die beste slaaf wat hy kon wees. Josef was die beste slaaf. Op daai oomblik het hy homself onderneem om voor die Here vir Potifar en in sy huishouding so te dien dat Potifar gesê het, die Here is met hierdie man. Die Here is met hierdie man en ek kan hom vertrou met alles in my huis, want hierdie man het iets anders in hom. En sien, dis die ding wat ek en jy moet klik wanneer by my werk is. Ek moet my werk doen. En of jy swat en of jy werk en of wat dit ook al is wat jy doen, moet ek doen nie vir Potifar nie, nie vir heide nie. Ek moet dit doen vir die Here. Dat mense kan sien iets is anders. Dat mense kan sê, ek moet by hierdie ou, ek moet langs hom gaan staan want die Here seën hom so en ek wil hê die seën moet oorspoel na my toe. Jy moet die rede wees, maar weet julle wat partykeer is ons so negatief en so morbied en ons kla en kerm en kla en kerm. Mense kry geen van God se seën by ons nie want ons is so negatief die woorde wat om ons aangaan. Om terug aan die volgende. Stop dit. Ons moet Josef se voorbeeld volg. Amen. OK, from bad to worse. Toe Potifar se vrou ons nou, julle ken die storie. Hier's te veel kinders, ons kan nie al die detail gee nie. Maar toe gaan hy en Potifar gooi as gevolg van sy vrou se situasie, gooi hom toe in die tronk. Nou, as jy nou slaap was, sou jy klaar sê, hoorie, dit kan nie erger as dit raak nie. Wel, surprise, surprise, nê? Hy word in die tronk gegooi, nou sit hy tussen 'n klomp kriminele. Nie net heidene nie, maar kriminele, bandiete. Nou sit hy daar. Wat doen hy? Hy word die beste... Wat noem jy hom nou? Bandiet? Tronkbewoner, ek weet nie, krimineel. Hy is nie krimineel nie, maar hy word die beste daar wat hy kan wees. Selfs in die tronk sê hy, ek gaan my God hier inbring. En hulle gee hom die erkenning en hulle lig hom op. Hy word daar, ek weet nie, die hoofseun onder die bandiete, ek weet nie. Ek weet nie waar jy is nie. Maar ek weet jou pad van waar jy nou is op, is langs hierdie pad. Dat jy jou hart anders moet instel om te sê, weet jy, dalk hou jy niks van jou werk nie, maar begin dit doen vir die Here. Jy het altyd, die Engels sê, audience of one, dis vir wie jy dit te doen. Ek lewe vir die Here. Ek is 'n appelboom, die mense geniet die vrugte van my lewe. Ek geniet dit nie self nie. Hulle geniet dit. Dit wat ek doen, doen ek vir die Here. Amen. OK. Nommer 3. Voorsien in jou eie lewensonderhoud en leef binne jou vermoë. Voorsien in jou eie lewensonderhoud en leef binne jou vermoë. Paulus sê vir Timoteus, 1 Timoteus 6 vers 6 tot 9, hierdie Christelike godsdienst, hierdie godsdienst waarin ek en jy is, die kruis van Jesus, Jesus Christus, as Jesus vir jou genoeg is, as jy tevrede is in die Here Jesus, dan is hierdie godsdienst vir jou groot wins. As jy tevrede is in Christus, as jy sê Christus is eintlik wat ek wil hê, as jy op daai punt kan kom, dan kan niks verder jou trek nie. Nou sê hy verder, want ons het niks aan hierdie wêreld ingebring nie, en ons kan ook niks daaruit wegneem. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Maar die wat ryk wil word, hoor hy woorde, die wat ryk wil word, dis hulle wat in versoeking val. In allerhande versoeking. Nou, is dit verkeerd om te droom? Is dit verkeerd om groot te droom? Wie van julle was nog nooit oor see nie? Ek was nog nooit oor see nie. Daar's 'n paar hande, ek's bly. Nog nooit oor see nie. Wie van julle was al in die see? Nog nie oor see nie, maar in die see. Okay, wonderlik. Was ook al daar. Sê sien, dis die troos wat ek het. Ek was daar almal in die see. Ek droom om 'n bietjie oor see te gaan. Ek het nie so groot behoefte nie. My vrou het 'n groot behoefte. Ek wil haar vat. Dit is vir my lekker om my vrou gelukkig te sien. So ek wil haar vat. En dalk sit jy hier in jou hierre huis en jy droom om 'n huis te koop. En dis 'n droom wat jy het. En is dit verkeerd om daardie drome te hê? Ek dink nie noodwendig so nie. Ek dink nie is noodwendig verkeerd om te droom nie, maar ek dink daar kom 'n probleem en die probleem van om jou lewe in te stel om aardse besittings bymekaar te maak, kan jy maklik in die posisie kom om die 10de gebod te oortree. Wat is die 10de gebod? Jy mag nie
Jy mag nie begeer nie. En jy kan maklik na iemand anders kyk en sê, maar ek wens ek het wat jy het. En die oomblik as ek dit doen, en die oomblik as ek begin kyk na iemand anders en ek wens wat hy het, dan begin ek die 10de gebod oortree. Nou hoorie, ek dink daar is 'n mate, die Here roep vir Adam en Eva, bewoon en bewerk hierdie aarde. Met ander woorde, daar gaan vooruitgang wees. Die Here het ons so gemaak om vooruit te wil gaan. So jy gaan aanvanklik 'n klein karretjie koop, dan kry jy 'n kind, dan koop jy 'n bietjie groter kar, dan kry jy nog 'n kind, dan koop jy nog 'n groter kar. Nou koop jy 'n bus later. Want weet, dis deel van die lewe vooruitgang en dan gaan al die kinders uit die huis uit en ry met die bus die hele wêreld vol. Wat ek probeer sê, vooruitgang is deel van hoe die Here ons eintlik intern gewire het. Maar die oomblik wanneer ek begin kyk na ander en ek raak ontevrede oor waar ek is en ek kyk na jou en ek is ontevrede met waar ek is en ek kyk om my en ek raak ontevrede met my vrou, ontevrede met my kinders, ontevrede met my werk, ontevrede met my kar, ontevrede met my huis, dan kom ek in 'n situasie waar ek in versoeking kom om die 10de gebod te oortree en dit is om te begeer. Nou begeer ek iets wat ek nie kan kry nie, wat nie vir my beskore is nie, wat nie binne my, ek is net nie finansieel vermoed om dit te kry nie, en ek moet dit nie kry nie, en weet jy, met die 10de gebod, koop mense vir hulle goed wat hulle nie behoort te koop nie, hulle maak skuld wat hulle nie behoort te maak nie, en hulle sit, en hulle kry swaar elke maand, wanneer die debiet orders afgaan, omdat hulle die 10de gebod oortree, maar ek kan nie nou daar oortreek nie, want dis oor 2 weke, ek moet nou oor die 8de gebod praat, maar dit is die probleem, want as ek die 10de gebod oortree, stel dit my op om die 8de gebod te oortree. Om op een of ander manier iets te vat wat nie aan my behoort nie, om my daai trekkie vorentoe te help. Weet, my finansies gaan my nie help nie, my werk gaan my nie help nie, nou moet ek myself help. En dit kan een van daai grys areas wees waar ek iets vat wat nie aan my behoort nie. En daarteen moet ek me waak. Nou, ek en Dr. Rudy het in die week gepraat. Jakobus 2 vers 10 sê, as iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig te struikel, is hy skuldig ten opsigte van? Nou, ek weet hierdie vers maak nie is noodwendig sin nie. En ek gaan dit uit die hand van ons gesprek vir dit. Kom ons sou nou sê, ek weet nie of jy 'n verkeersbeampte vanoggend is nie, maar kom ons sou nou sê, jy stop elke liewe dag by al die rooi ligte, en eendag ry jy oor een en daar woep trek hulle jou af. Ek het dit nie gedoen nie, hoor. Wel, ek was nie gevang nie. En ongelukkig. En nou trek hulle jou af en nou sê vir die verkeersbeampte, "Maar ek stop altyd. Ek stop altyd elke keer by elke stopstaan, elke rooi lig, selfs as hy geel is, partykeer as hy groen is." En sê asseblief, laat my gaan. Ek gaan net vir jou sê, hy gaan nie goeie verkeersbeampte wees as hy sê, ag oké okay nie, want jy het hom nou oortree. En hier is die ding, dis 'n domino effek, as ek die een oortree, dan stamp het al die domino's om. En die Here sal nie regverdig wees, jy sal 'n regverdige regter moet regverdig oordeel. En daarom moet ek en jy volgens daai standaard leef. Nou hier is die groot geheim, en ek dink, miskien kan ek hierdie punt afsluit met dit. Moenie jouself vergelyk met ander nie. Moenie in die struik trap om te begeer sodat jy nie op 'n plek kom om te steel nie. Leef binne jou vermoë. Weet jy, liewer 'n ou kar ry sonder ligreëling en jou verhouding is skoon en oop voor die Here as om 'n nuwe kar te ry en jy sukkel om te slaap as gevolg van debiet orders en jy kom in die versoeking om te steel. Amen. Ok, so hou die oog op Jesus, nie op die goed om jou en op mense nie. Nou, dis die bottom line. Voorsien in jou eie lewensvermoë. Voorsien in jou eie lewensonderhoud. Leef binne jou vermoë. Dit bring ons by die laaste een. Laaste een is, moenie net vir jouself leef nie. En hierdie is eintlik die uiteinde van dit alles. En ek wil dit vinnig met julle opbreek. Spreuke 19 vers 17 sê, wie om oor 'n arm mens omferm, gee lening aan die Here en hy sal hom ten volle vergoed. Efesiërs 4 vers 28, die laaste deel van daai vers. As iemand 'n dief is, het ons gesê moet hy ophou? Ja, hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien en dan, en hier is nou die 4de punt, dan sal hy iets hê om vir armes te gee. En sien, meeste kere sit ons onsself in 'n posisie, ek het nie geld om te gee nie, ek het nie geld om vir iemand te gee nie. Wanneer ek 'n ding koop, dan werk ek volgende jaar se verhoging klaar in. Ha? Wie doen dit?
En dit sit jou op om nooit iets oor te hê om vir enigiemand te gee nie. Dit sit my op om swaar te kry. Weet jy wat, jy kan al die besittings hê en nog steeds swaar kry omdat jy jouself opstel vir dit. Nou, en dit is wat Paulus hier probeer sê. So dis wat hy sê, ek moet ander goed se uitlos. Ek moet regmaak waar ek iemand te na gekom het. Ek moet hard werk op 'n eerbare manier. Ek moet voorsiening maak in my eie lewensonderhoud. Nou kom ons by ek en jy is nie veronderstel om net vir onsself te leef nie. Jy is nie veronderstel om net vir jou. Ek en jy is geroep om met 'n oop hand te leef. Die Here wil my en jou gebruik as 'n kanaal waardeur hy ander mense steel. Nou, julle onthou die storie seun. Julle onthou die storie van die ryk jong man. In Markus 10 vers 21 kom hierdie jong man na Jesus toe en sê: "Here, wat moet ek doen om die koninkryk van God te beerf?" En hy sê: "Wel, jy die 10 gebooie." En hy noem 'n paar op. En hy sê: "Maar ek doen dit al van kindsbeen af." En Jesus sê vir hom: "Wel, hy het na hom gekyk en het hom lief gekry." Dis mooi, nee. Jesus kyk na hom en hy sê, en Jesus gee vir hom 'n uitnodiging. Jesus nooi hom uit. Hier is 'n groot ding, want Jesus het dit nie met baie mense gedoen nie. Hy gee vir hom 'n uitnodiging. Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, net een ding kort jy. Daar's net een ding wat jy kort kom. Hy sê vir hom, gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes. En jy sal 'n skat in die hemel hê. En kom, dan, en dan volg jy my. Julle onthou wat die uiteinde daarvan. Hy het gesug, hy het hartseer geraak. En hy het weggestap, want hy het te veel goed gehad. Hy was te verknog in hierdie wêreld. Hy kon nie afstand doen van sy besittings nie. Is ek vanoggend 'n ryk jong man, 'n ryk jong vrou? Is ek vanoggend daai ene wat so verknog is aan my besittings, dat ek nie 'n koninkryk visie het nie, en dat ek nie vir Jesus kan volg nie, want ek hou vas aan my besittings. Ek het wortel geskiet in my besittings, en ek sit hierso, ek kan nie my hande oopmaak nie, want ek moet al my goed bymekaar hou. En hy het weggestap en hy het Jesus nie gevolg nie. Hy het die kans gehad om in die binnekring van Jesus se disippels te wees, wat die wêreld verander het. En hy het weggestap, omdat hy te verknog was in sy besittings. Vriende, die Here roep ons om met 'n oop hand te lewe. In Matteus 6 vers 19 tot 20 sê Jesus, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe dit inbreek nie. Nee, maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Nou okay, hoe kry ek skatte in die hemel? Wel, ek lewe met 'n oop hand. Natuurlik, eerstens teenoor arme mense, maar ook teenoor die koninkryk van die Here. Ek en jy het 'n plig om seker te maak die evangelie kom uit. Die evangelie kom maar buite. Maar ook, ek kan nie toestaan terwyl iemand nie kos het nie. Ek kan nie staan en kyk hoe iemand nie kos het en dit net los nie. Die Here roep vir my en daarom moet ek seker maak ek het kapasiteit om weg te gee. En daarom moet ek seker maak ek lewe nie so diep in skuld dat ek nie kan gee nie. Nou vriende, ek dink dis die storie. Ek dink dis die storie. As ek vanoggend kan opsom, dan wil ek hiermee afsluit. Hiermee wil ek afsluit. Ek wil sê die agste gebod behels baie meer van ons lewe as net moenie gaan steel nie. Die Here roep ons vir baie meer as dat hy roep ons. As ek die Here Jesus leer ken het as my verlosser, roep hy my om 'n hoë standaard te lewe. Amen. Ag vriende, ek hoop dat jy uitgedaag is soos ek uitgedaag is. Ek hoop dat die woord van die Here werklik vrugbare grond in jou hart gevind het, wat hy sê, kom ons gaan herondersoek 'n paar goed in my lewe en sê, hier moet 'n paar veranderinge kom. Nee. En vir al die laaste ene om te sê, Here, hoekom het U my geseën? Hoekom het ek dan so baie? Is dit nie juist omdat die Here jou roep om ander te seën in die koninkryk nie? Kom ons bid saam. Vader, ek kom dankie in hierdie oggend dat die agste gebod dan Eksodus 20 gelees is en dat dit net so relevant is vir vanoggend. En Here, ons kyk na ons land en na al die diefstal en al die roof en al die moord en ons dink Here, maar ek is nie skuldig aan hierdie goeters nie, maar by die huis doen ek goed wat ek weet Jesus nie sou doen nie. En vanoggend kom vra ek dat U deur die Heilige Gees vir ons sal help om daar oorwinning te kry, dat ons nie tussen die lyne van die grys areas sal lewe nie, maar dat ek juist sal sê, dit is wat God vir my verwag in die Here Jesus. Om seën vir ons op hierdie pad. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Amen.